Welkom terug by oordeenking. Dit was lekker om hierdie week saam met jou te kyk, hè, of saam met jou te kuier en eh uh, sommer hierdie nuwe lentefase af te skop tot by Paasfees hè. Uh, ek sien regtig uit om vandag ook hierdie deel, 'n praktiese deel met jou te deel. Matteus 6:17 tot 18 sê: "Nee, as jy vas, versorg jou hare en was jou gesig sodat niemand kan sien dat jy vas nie, behalwe jou Vader wat jy nie kan sien nie. Jou Vader wat sien wat verborg is, sal jou beloon." Jesus is hier aan die woord en ehm um, Hy bring 'n term wat miskien vir jou bekend is, miskien nie. Hy sê wanneer jy lê vas. Nou vas beteken om iets prys te gee, om iets nie te doen nie, omdat jy jou spirituele deel wil, wil meer sensitief maak. Jy wil meer op God fokus. Jy sê, weet jy, dit, hierdie ding is vir my belangrik, maar ek gee dit prys vandag of vir 'n tydperk sodat ek meer op God se woord kan fokus, meer sensitief kan raak vir dit wat hy vir my wil sê. En wat interessant is, Jesus sê nie as jy lê vas nie. Hy sê wanneer jy lê vas. So dis iets wat ons moet doen iem um, iets wat hy amper gereeld sê hoorie maar of dit eendag is of 3 dae maar vas iets en dan sê hy maar monnie laat ander mense sien jy moet dit nie doen om raak gesien te word nie nou almal wat vandag baarde dra en goed beteken nie hulle vas nie of hulle is besig om te vas nie maar hy sê lyk like netjies versorg jou hare was jou gesig ehm um, lyk like netjies sodat ander mense nie sien ooh maar die ou gaan deur 'n routheid nie want god sien wat in jou hart aangaan dis is dis 'n skoonmaak proses so in hierdie vastyd vandag miskien tussen eet is mo niks eet nie Uh, miskien moet jy 'n maaltyd opgee, net water drink of miskien iewers in hierdie volgende paar dae tot by Paasfees, wat jy 'n dag kies en sê ek gaan vandag nie eet nie, ek gaan vloeistofwe drink, wat jou gesondheid toelaat en in daai tyd wanneer jy hierdie begeerte na kos het of hierdie begeerte na koffie het, vat jou Bybel en jy sê maar ek wil my begeerte na God meer maak en ek wil meer sensitief raak vir sy woord en dit wat hy my hart wil kom losmaak. Vas is regtig iets wat wonderlik is vir my en jou verhouding met God om ons nader te bring en meer sensitief te raak word dat hy vir ons wil sê en dat ons sy liefde meer ervaar. So kom ons bid saam hieroor en begin sô lank dink, wat is dit wat jy miskien vandag of in die nabye toekoms gaan vas? Miskien is dit rugby. Skien sê ek gaan hierdie tyd, hierdie 80 minute prys gee en sê ek gaan nie kom kyk hoe my span speel nie. Ek gaan eerder bietjie my Bybel optel of net 'n gebed deurbring en sien uh, hoe dit vir my, hoe God dan met my praat. Kom ons bid hieroor. Here, dankie dat ons kan vas. Dankie dat jy ons kom aanmoedig en Mattheus 6 en sê wanneer jy leef vas, versorg jou hare. Moenie laat dit vir ander mense 'n skouspel raak nie, maar ek weet die Vadere sal weet wat in jou hart aangaan en mag ons hierdie tyd werklik gebruik wanneer ons iets prys gee of dit nou koffie is of 'n TV-program of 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 'n ete. Mag ons daai tyd bidend spandeer en in u woord spandeer en meer sensitief raak vir die woord wat u fonds wil gee. So ons harte voorberei vir hierdie Paasfees wat in die nabye toekoms is. Dankie dat jy ons kom leer hoe jy gebruike wat jy gebruik het om om meer by u Vader te hoor en mag ons dit aanneem om meer soos u te wees. Dankie vir u liefde, dankie vir u genade. Dankie dat ons hierdie week saam kon spandeer en dat ons 'n klompie mosies kon beleef, maar dat ons vandag ook weer sensitief is vir u woord. Ons prys U in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel dankie het, dankie dat jy hierdie week ingeskakel het. Onthou daar's 'n erediens môre 11:00 Uh, op SABC2 skakel gerus daarin of by 'n kerk naby aan jou. Spandeer hierdie lydenstyd en raak nog meer sensitief vir dit wat God vir my en jou wil sê in ons daaglikse lewe. Tot volgende keer, mooi bly.